This is cliffcentral.com. Welkom by die Klipkouers Potgooi. Klipkouers, waar ons elke week met Afrikaner entrepreneurs en impakmakers gesels ten einde die beste praktiese besigheids- en lewensadvies met jou te deel. Jou gasheer en mede-klipkouer, Jacques Basson. Le Klipkouer, hoop ek gaan goed met jou man. Ek is nou lekker terug hier na 2 weke breek daar so in vakansie in die Suidkus in Natal. 15 jaar laas daar gewees. Ek is bietjie jaloers. Ek dit is 23 grade. Ja, goed, tot ek kon swem in die see. Dis so, impressive. Dis my kinders het gebodyboard, maar nee, is lekker om en ek is natuurlik is so groot voorreg om vir Jaco Gerrits, nou, as jy nie weet wie Jaco Gerrits is nie, dan voel ek jammer vir jou. Maar ek is hier om te help, ek sal help om my probleem oplos. So ons voel jammer vir 99% van die luisteraars vandag. Hier die ou, nee, dis nou, okay, dis nou ook 'n les in nederigheid, mense. Maar Jaco Gerrits, ons het seker, ek dink ons het, dis seker al 18 maande terug wat ons die onderhoud eerste keer gehad het. Ja. En ek moet vir jou sê, Jaco, en ek sê het nie vir almal nie. Maar ek en jy het ek het met jou so amazing gesprek gehad. Ek dink ook ons het vir 3 ure geskype daai tyd en fascineerd om met jou te chat. Maar ook jy het 'n diverse besigheid. En ek dink dit is, maar ek wil nie eers, stel jouself voor, ek weet nie eers om jou, want kyk, Crash Detect, almal weet wat Crash Detect is, en dit is waaroor ons daai tyd gepraat ook, want dit was jou sosiale entrepreneur van die jaar wat jy gewen het, en so aan, maar asseblief, stel jouself weer voor, en gee ons 'n snapshot asseblief, en verskriklik welkom, en dankie dat jy ingekom, het great om jou in persoon te ontmoet. 100%, wel, ek dink eerstens baie welkom terug in Suid-Afrika, van ons kant af, Jacques, ek dink ons kort meer mense soos jy, vir al die entrepreneurskap environment, ek dink meer as ooit kort Afrikaners, entrepreneurs, wat gefokus op is op die positiviteit en die goeie potensiaal in ons land, so regtig wel lekker om jou in die land te hê, en dan, dankie. Ja, ek dink net so kort introduction. Ek het 15 jaar terug met my eie besigheid begin en daai tyd het ek gewerk in die mynboumaatskappy en local government spasie wat ons gekyk het na veral die mynboumaatskappy se requirements as dit kom by die social and labour plan en wat hulle moet submit aan die Department of Minerals and Resources en ons het daar 'n stelsel ontwikkel genaamd Tembela wat ons ingaan in die lokale gemeenskappe in al die jobseekers en al die klein besighede registreer. So ons doen wat ons noem soos skills profiling en commodity profiling. So ons het 'n goeie oorsig van wat gebeur in die lokale ekonomie. En wat ons dan sal doen is as 'n tweede fase om te kyk na die recruitment en ook procurement plan, 'n forecast van kom ons sê die mynboumaatskappy en die kontrakteurs wat vir hulle sal werk en of daai kommoditeite en skills exist of reside binne die lokale ekonomie. En indien nie, sal ons gaan kyk na die legislative compliance issues soos CSI, ED en so voort. En hoe ons dan daai begrotings kan toepas in die lokale ekonomie om kapasiteit te bou. En dan sal die stelsel wat ons ontwikkel het basies alles koördineer. En as 'n laaste stap op fase 3, as ons al hierdie data het en ons weet obviously wat die kapasiteit is in die lokale ekonomie, sal ons dan vir die mynboumaatskappy, kontrakteursmaatskappye en dan ook die lokale munisipaliteit 'n kans gee om dan te engage deur ons platform. So as dit kom by enige nuwe poste wat beskikbaar is of kom ons sê procurement opportunities, word dit letterlik deur ons platform dan nou geshare met die local community en daar sou ons dan nou spesifieke planne, stelsels en prosedures in plek om te engage en ook te track hoe die mense engage het met die lokale ekonomie. En dan oor 'n periode van 5 jaar kan jy presies sien soos wat hulle toepassing was en wat hulle verskil is wat hulle gemaak het binne die lokale ekonomie. So dit is regtig waar daar begin. Terwyl ek daaraan gewerk het, het dit uitgerol in baie ander dinge in. Ons het SMS toepassings geskryf. Ons was een van die eerste ouens wat SMS lyne gehad het vir die radio-industrie. Pragtig. Ja, en ons het toe dit uitgerol verder in survey per SMS in. Van die genoeg was ek ook soos in die automotive industrie gewees back in the day met die toepassing report bad driving per SMS wat mense kon in SMS registrasie nommer. Dit het veel ingekom. Die crashy systeem. It's a dial line, ja, vir al in ons environment. Ja, so ek dink dit is een toepassing na die
ander en ek sê altyd vir mense, weet julle, aan die einde van die dag het ek baie meer failures, ek dink as wat al suksesse was, maar ek dink met die regte mindset het ek die failures regtig wel soos tot my voordeel gebruik en ek dink ek het baie oor besigheid geleer aan die een kant en ek het baie oor myself geleer aan die ander kant. En vandag is al die ek dink foute wat mens gemaak het en jy kan dit nou maar failures noem was eintlik seker van die beste lesse wat ek kon leer as entrepreneur. So dit is nou miskien klein bietjie makliker as wat dit was 15 jaar terug, maar ja, baie gelukkig om te kan doen wat ek doen vir 'n lewe. Dis 'n groot passie van my en sover as wat ons kan probeer ons soos terugploeg in ander entrepreneurs ook. Ek sê altyd vir die mense, ek dink jy gaan met deur of jy gaan met rede deur al hierdie dale. Dat as jy by die pieke kom kan jy eintlik terugploeg in ander mense. En jy kan regwaar relate met mense of entrepreneurs wat deur soortgelyke challenges gaan. So dis baie lekker vir my. Wat ek myself deesdae mee besig hou, ons het obviously Crash.tech wat nog 'n groot projek is. So ek het nog steeds my hande baie vuil met Crash.tech. En dan het ons Vibemail wat ons onlangs gelaunch het in die vape industrie en Fitbodies wat ons nou begin met e-book transformations en ook electromuscle stimulation is 'n ander deel van die maatskappy. En dan 'n nuwe projek wat ek sal tackle in die 3de of 4de kwartaal van hierdie jaar is 'n company wat ons gaan kyk na food security. So social entrepreneurship is vir my baie groot ding, is ook 'n groot passie en ek sê altyd you can do well whilst doing good. So dis 'n projek wat gefokus op die laer inkomste groepe en ons het 'n pynpunt geïdentifiseer wat ek voel niemand nog reg geadresseer het nie. So persoonlik is ek baie opgewonde oor daai projek. So ek hoop dit gee vir die luisteraars 'n soort van oorsig van waarmee ek besig is. So as ek nou in my taal weet so obviously high tech dis waar dit weggespring het. Meer tegnologies gedrewe natuurlik 2003 as jy nou sê 15 jaar terug hoe ek bedoel dit was half ek sou sê early days in Suid-Afrika nê met enigiets sagte ware of SMS gedrewe definitief en ek dink soos baie van die goed wat ek gelaunch het back in the day toe ek begin het ek was baie jonk so eerstens moes ek daai persepsie oorkom wat baie moeilik was in 'n boardroom environment jy kan dit verwag maar ek dink ook baie van die solutions wat ek mark toe gevat het was miskien 'n paar jaar die mark vooruit gewees so dit was baie moeilik om die ouens te kry om te byt weer eens as ons kyk na die SMS toepassings wat ons gelaunch het dit was definitief die mark vooruit met 3 of 4 jaar en weer eens baie waardevolle les wat ek uit dit geleer het. As ek nou praat met entrepreneurs sê ek is so belangrik om jou assumption te gaan toets teen die mark en daar's ons tegnieke wat jy kan gebruik tot jou voordeel veral in die ekonomie waar ons nou lewe. Ek meen dit's 'n digital economy. Jy kan baie vinnig iets aan mekaar sla om te kyk of daar wel aanklank is vir die produk of diens wat jy wil ontwikkel. Daai build it and they will come filosofie werkie. Dit werkie. Dit werk. En dit hoef nie so te wees nie. Ek gebruik altyd die voorbeeld wat ek sê ek het met my ma gaan praat en my sussie gaan praat en hulle het gedink as 'n great idee, maar aan die einde van die dag hulle was nie gebruikers van die produk nie. En ek wat 'n tegniese agtergrond het myself in 'n donker kamertjie toegesluit en ek het baie hard kodeer en teen die tyd wat die oplossing reg was teen my verwagte persepsie van wat die mark gesoek het, het die mark gesê o nee, glad nie wat ons soek nie. Yes. En ek kon dit nie verstaan en my ma en my sussie was dan so opgewonde. So dis baie interessant en ek bied eintlik werkswinkels aan deesdae waar ek entrepreneurs ons noem dit masterclasses wat ek entrepreneurs wys hoe om 'n profitable online company te bou in 10 dae. Want hulle het vir my hierdie challenges of hulle het vir my so challenges gegee verlede jaar wat hulle sê maar ja, dit kan nie so maklik wees nie. En ek het gesê wag, gee vir ons 'n uitdaging. Ja. En hulle sê okay in die health and wellness industrie. En is toe binne in die health and wellness industrie wat ons letterlik hierdie model gebruik het, wil sê, gaan toets jou aannames teen die mark, pivot, tot en met iets kry wat aanklank vind, en dan skuil jy. En op daai spesifieke uitdaging was ons binne 3 dae, was ons profitable met die maatskappy, wat ons begin het met niks nie. So ons het nie 'n brand gehad nie, maar ons het weer eens derde party dienste gebruik in die vorm van Fiverr, landing pages wat ons snaaks genoeg nou oor gepraat het, Unbounce met integrasie weer in derde party platforms in en ons moes eintlik net $15 betaal vir die brand en die res kon ons met bietjie sweat equity kon ons bou en ons het 'n profitable maatskappy gehad binne 3 dae. So ek voel dat ons lewe in 'n baie interessante en exciting tyd as entrepreneurs. Die enigste realiteit is dat jy kompeteer teen ander wat toegang het tot dieselfde tools en mediums. So onthou dit net altyd. Maar daai ek wil hier's vir jou ek dink 'n moeilike vraag. Dalk sit nie vir jou nie. Wanneer en ek jy nou sê ook 4 jaar te vroeg nie en ek sien selfs met Klipkoers, weet ons het ek het nou die dag weer ons het 'n weet die Klipkoers weet ek het gedoop die potgooi pionier so ons is 7
Ons nou 7de lid Afrikaanse potgoeiers. Ons is die eerste ouens, Willem Welsyn, wat die ouens nou weet, hy het onlangs ook sy Artikel vir media veertjie gewen. Ons ek sê ons mees bekendste podcaster is Bouer Bosch wat so jaar terug, dink ek 'n bietjie meer as jaar terug. So maar ons kommunikeer met mekaar. Stieks van gevaarlik. Ek dink Stieks het uit ek nie dink ek weet hy het 'n deal op VIA gekry so is net interessant. Maar nou praat ons van ons weet ons is te vroeg. Ons weet podcasting, ons weet toe Gerv ook hierdie ding is besig, die engines is besig om op te warm. Nou as jy ophou te vroeg, dan het jy braaivleisvuur bragging rights. Jy weet ek was daai tyd, jy weet ek was eerste podcaster. Wanneer of kom ek sê dit so, as jy weet jy's te vroeg en jy stop. Is daar 'n manier om weer te start? Of is daai momentum ook wat jy stop is verlore en is verby? Hoe gaan mense te werk om te weet, luister, okay, ek is nou te vroeg met hierdie ding en hierdie hele ding in Suid-Afrika met e-commerce. Ons weet ons is early days. Ja. So waar trek jy daai lyn? Ja, so ek dink soos binne die e-commerce spasie en ook wat ons of kom ons sê wat met ons as 'n land gebeur. Die tendens is dat ons maar tipies 'n paar jaar agter die res van die eerste wêreld is. So eerstens sal jy sê daar's 'n assumption dat ons 'n soortgelyke tendens gaan volg wat ek dink 'n veilige aanname kan wees. Realiteit vir enige entrepreneur is as jy 'n dependency het op hierdie besigheid, het jy 'n sekere runway wat jy mee kan werk en jy hardloop uit runway uit. Ek meen cash flow is ek dink vir enige entrepreneur soos 'n groot rooi lig. En realiteit is dat jy miskien nie te veel geld in 'n venture in wil gooi wat die runway nie lank genoeg is nie. Wat ek meen aan die einde van die dag jy moet gaan kyk na jou finansiële volhoubaarheid. As dit bietjie te vroeg is, wees realisties en pivot miskien die besigheid om eerder aanklank by die mark te vind, om jou runway te kan extend. Om daai geldjie, soos jy sê, om definitief. So ek dink as jy alreeds besef het dat jy bietjie vroeg is vir die toepassing wat jy het vir die mark, wees realisties rondom dit ook en kyk miskien waar jy korttermyn aanpassings kan maak om meer aanklank te vind by jou mark in die huidige tyd. Dit sê nie dat jy van jou langtermyn strategie of doelwitte moet laat gaan. Jy kan terugkom na toe. Absoluut 100%, maar wees altyd net bewus van sekere realiteite binne die organisasie soos cash flow en so voort. Yes, dis baie goeie punt. So crash detect ongelooflike produk, maar weet in dit ek dink dis waar jy nou ook gepraat van die jy weet ek het 'n paar keer nou al afgelope maand daaroor gepraat die maak die wêreld 'n beter plek vir elke rand wat jy genereer. En dit is ook wat Klipkouers vir my is en hoe ek die toekoms sien vir my. Ek wil hê mense moet so dink. Ek sê maak die wêreld 'n beter plek, maar weet jy wat jy mag 'n rand verdien. Maar dis presies wat jy reg gekry het met Crash Detect. Ek bedoel, julle en again, gee die ouens net 'n snapshot van Crash Detect doen en natuurlik die sosiale entrepreneur van die jaar wat jy gewen het en weer eens hoe daai ouetjie gewolf, want hy het nou drassies kan ek sê dinge het gebeur vandat ek en gesels het oor definitief. Ja, so dit het eintlik begin deur research wat ek gedoen het. So ek sê gewoonlik mens moet begin by die pynpunt, maar funny genoeg het hierdie ene nie by die pynpunt begin nie, dit op research begin. Ek het gelees oor seker van die sensors in die smartphone en daarso is 'n sensor genaamd 'n accelerometer wat eintlik in plek is vir device op screen orientation. So as jy jou smartphone draai dan die screen obviously pas aan van landscape na portret en so voort. En met sekere algoritmes wat ons toe nog implementeer het kon jy 'n stapie verder gaan en jy kon eintlik force bereken wat apply word soos in op die foon en uit dit het ons sê maar wat se tipe toepassings kan ons moontlik aan werk en ja crash detection het ingespring. Dit was tegniese 'n baie groter kopseer as wat ons aanvanklik verwag het, so die ontwikkelingsperiode was aansienlik langer want ons moes machine learning algoritmes ontwikkel, so dit was nogal 'n tegniese challenge gewees. Maar aan die einde van die dag wat ons nou het is ons het 'n smartphone app. As hy geïnstalleer is vergeet jy van hom. As jy betrokke is in 'n ernstige voertuigongeluk tel het outomaties op. Hy pinpoint jou location en ons sal dan dadelik die naaste ambulans ontbied en ons sal ook aan die paramedici al jou persoonlike en mediese inligting verskaf. So daar's twee pynpunte wat ons adresseer. Die een is emergency response times. So hoe gouer jy by ongeluksoneel uitkom, hoe beter. Baie mense is vertroud met die golden hour konsep. En die tweede ene is om die regte treatment te ontvang op die ongeluksoneel. So 12.5% van pasiënte ontvang ongelukkig nie die regte behandeling op 'n ongeluksoneel nie. So dis eintlik
kern tot en met wat ons doen met Crash the Tech. Ons was baie gelukkig gewees om toe nou daai toekering te ontvang, soos vir die top social venture in Suid-Afrika. Ons het die kans gehad om Suid-Afrika te verteenwoordig in New York teen 27 ander lande. Dis ongelooflike ervaring gewees en ja, dis basies klomp verskillende entrepreneurs wat by mekaar gekom het met toepassings om die wêreld 'n beter plek te maak. So dit was ongelooflike ervaring gewees. En ja, van daar af het dit eintlik net gesnou. Ons het baie blootstelling gekry. CNN het ons gefeature, BBC het ons gefeature. Gelukkig was op Carte Blanche vir die regte redes op. Wat ek sê is altyd 'n goeie ding. Ja, en Frost & Sullivan het ons toe aangekondig of hulle het vir ons 'n toekenning ook gegee as die top leadership in the tech and mobility industry. So dit was ook wonderlik geweest. Ons het nou onlangs 'n nuwe soos accolade ontvang van FHI in support with Rockefeller Foundation. Mm-hmm. Het hulle ons aangekondig as een van die top 60 global innovations. Just like. Wat uitwoof in economic stability. So ek moet sê, ons het baie, baie positieve terugvoer ontvang. Die besigheidskant, ons het twee modelle. Ons het 'n B2C of 'n business to consumer model wat ons subscripties verkoop. Mm-hmm. So kern tot en met die subscriptie is Crash Alert, wat ons obviously die ongelukke optel. Maar ons het verdere bijvoordele. Ons het bijvoorbeeld roadside security, so as jy 'n breakdown het en jy voel onveilig langs die pad, kan jy die knoppie druk en ons ontbied enige plek in Suid-Afrika gewapende sekuriteitswag. Ja. Binne 30 minute, ons het Lawyer Alert, waar ons vir jou kriminele prokureur sal ontbied, om jou te verteenwoordig, en ons sal ook die bail cover. So ons het klomp ander bijvoordele ingebou in subscripties in, om te kyk na die members wat ons het op Crash the Tech te beveilig op Suid-Afrika se paaie. So dis op die B2C kant wat ons eie produk verkoop en dan ons kerntegnologie by die Crash Detection is lisensieer ons ook dan aan derde partye. So daar's 'n paar versekeraars onder andere Auto & General, First for Women, Dahl Direct en sovoorts wat al reeds die tegnologie gelisensieer het en ons is ook nou in baie vergevorderde gesprekke met menige ander partye, insluitende telcos en banke ook in Suid-Afrika. En ons is ook baie gelukkig om gesprekke te hê met van die buitelandse entiteite. So ons is tans besig met Australië, Suid-Amerika, Noord-Amerika en dan 'n paar ander ook. So die maatskappy sit op 'n heel goeie plek. Is daai behalwe nou vir die kerntegnologie wat dit verander nie. Is dit hoe maklik is dit om nou die Crash Detect te kat te pys in Australië byvoorbeeld. Behalwe dat vir die obvious dat jy nou die naaste hospitaal se details gaan verander en daai database wat jy seker moet saamtrek. Ja, ons moet nog steeds, ons praat van die EMS services, die emergency medical services, so elke nuwe territory waar ons ingaan, moet ons uitfigure saam met wie gaan ons werk in daai spesifieke territory. Wat ontbied gaan word. Absoluut. So van jou ontwikkelende lande of ontwikkelde lande sal die staatsdiens relevant wees en dit sal goed genoeg wees. Ja. Yeah. En in Suid-Afrika se voorbeeld wil ons eerder kyk na privaatdienste en 'n kombinasie van verskillende privaatdienste op ons boeke sit om weer 'n so groter netwerk te fasiliteer. So dit hang regtig wel af van die spesifieke territory. In term van die kerntegnologie, dit hou nooit op nie. Ons het machine learning algoritmes, ons praat van false positives, wat moontlik kan gebeur, wat ons algoritme kan dink is 'n ongeluk en dit is miskien nie. So ons hou aan om die tegnologie verder en verder te improve. Ons het ook nie net die crash detection komponent nie, ons het ook wat ons noem automatic trip detection. So wanneer jy begin ry, gaan hierdie algoritme homself aanskakel. Okay. So daar's ook maniere en tegnieke wat ons gebruik om dit al hoe beter en beter te doen, om seker te maak dat die algoritme net hardloop wanneer hy moet hardloop. So die werk hou eintlik nooit op nie. Ek dink dit is die antwoord in kort. En daai, ek onthou op daai stadium een van die naïewe vraag wat jy ons kry is nou val uit my sak uit. Ja, ons het maar verduidelik die spoed daai wat uit jou sak uit of maar ook hele meer decelerasie nê. So wat wel ons ja, acceleration of dit nou deceleration of acceleration is, dit is 'n drastiese verandering in. Nou verduidelik 'n val uit jou sak uit versus 'n kar ongeluk. Ja, so ons het snaaks genoeg in een boardroom met ons die vraag gehad, maar wat as ek my vrou met my foon gooi? As ek so heeg, dan moet ons miskien die polisie ontbied as ons so ver. Maar dan druk jy die ander app, ander nou daai. Ja, so eerstens criminal lawyer. Ja, so ons app sal nie werk as jy stationary is nie. So kom ons sê jy sit net by die huis dan obviously is hy nie geaktiveer nie. So die eerste ding wat ons na
kyk asof jy wel automotive is. Dis die enigste tyd wanneer hy homself aktiveer. En dan weer eens is daar baie reels wat ons ingebou het. Weer eens die machine learning algoritme assesseer die raw sensor data en hy kan met 'n baie hoë graad van akkuraatheid bepaal of hierdie wel 'n ongeluk was of nie. En dis obviously tegnieke wat ons soos in met tyd het ons dit verbeter en verbeter en verbeter en ook ons sit actual fone op 'n crash test dummy en ons het sled testing wat ons doen. Dit was in Nederland gedoen, dank Vader, ons kan dit nou doen saam met die SABS in Suid-Afrika. En ons simuleer letterlik ongelukke met die fone om te kyk wat se patrone word gegenereer op die verskillende sensors en dit maak ons algoritme slimmer en slimmer en slimmer. Hoor jy het gepraat van 12.5 so hoeveel lewens weet jy hoeveel al gered is? Is daar iets om dit om daai Ek het nie die nuutste statistiek nie, maar ja, ons het al menigte dispatches gehad, nie net op die crash detection feature nie. Ongelukkig van ons derde partye met wie ons lisensieer, weet ons nie. Okay. So binne ons eie environment weet ons. Ek dink met ons derde party lisensieringsooreenkomste waar daar groot getal is. Soos Auto in General. Soos Auto in General. Yes. Ja, sal ons daarso sal obviously al baie dispatches gewees het. En dan het ons ook 'n mediese noodknoppie wat ter enige tyd gedruk kan word. En met die mediese noodknoppie al baie keer het ons mense assisteer. So net ek dink om by te voeg by dit, sodra jy die knoppie druk, is daar 'n noodsein wat gestuur word na ons 24/7 emergency call center toe en is mediese agente wat daai fone beman. So wat gebeur as sodra hulle jou terugbel, het ons obviously jou location, ons het al jou inligting, maar sou jy CPR kort, kan ons jou assisteer oor die foon. So terwyl die ambulans op pad is, is ons al reeds daar in 'n posisie om te kan help. Sure. Wat ek dink baie mense eintlik in daai noodsituasie baie goed gehelp het. So ja, ons het al gevalle, ja, baie sulke gevalle gehad. Yes, like dit is ongelooflik. Kyk, en 'n ander ding is natuurlik met so 'n amazing produk, maar die goeie nuus is hy nie gebruik word nie. Ja, want dan die ongeluk. ek wil net sê dis nou die ander kant van dit. Laaste ding oor crash detect. So jy het nou jy kyk na die internasionale mark en so aan. So as jy sales breakdown kan vir my snapshot kan gee, wat hoe lyk dit nou? Waar so is die derde party julle grootste chunk van die besigheid? Hoe lyk hoe vergelyk oor see die potensiaal? Kan jy sien hoe dit Ja, so Afrika verbysteek. Soos ek vroeër gesê het, ons het twee kante tot met die besigheid. Die een is die B2B kant, ja, en B2C kant is waar ons ons eie subskripsies verkoop. 'n groot prioriteit vir my is die B2C kant op die oomblik, laat ons eie boek aggressief groei. Ek dink daar's baie nuwe geleenthede vir ons binne daai spasie. Ons het vroeër gepraat oor enrichment van data en dat ons miskien eerder 'n big data company sal word langer termyn. Maar op die B2B kant dit is eintlik ons kernstrategie vir die buiteland vir nou. So wat ons sal doen in die buiteland, ons sal tipies groter boeke lisensieer, so die voordeel bied vir 'n versekeraar se kliënte. So in Suid-Afrika, ons is nou baie naby om die nuutste ooreenkomste beklink wat ons dan oor 'n miljoen merk sal sit op mense wat gelisensieer is in Suid-Afrika. En oorsee is ons in soortgelyke gesprekke besig, maar die boeke is net soveel groter. Soveel groter. So ja, dis 'n kwessie van tyd gaan julle groter inkomste genereer uit die buiteland uit. My gevoel is ja, definitief. Ook ons prysstrukture is it's dollar based. Anything is optional. Dit is goedkoper wil ek sê vir daai Amerikaner as wat vir Suid-Afrikaner. Definitief ja. So ek dink definitief die buiteland sal ons local operations verbyvat. Definitief binne die volgende 6 tot 12 maande. Ja, dis is opwindend. En natuurlik al die ontwikkeling vind plaas in Suid-Afrika. So die ingenieurswerk vind plaas in Suid-Afrika, ons back-end werk ook in Suid-Afrika en dan het ons development partners in Ukraine en India op die mobile dev. Maar my agtergrond is so ek's 'n sagteware ingenieur. So ek spek nog steeds die solutions myself. Ek doen nog steeds code review. Ja, ek hou jouself skerp on the edge. Ja, ek hou daarvan om my vinger op alles te hou. Yes. Maar ja, ons het baie competent outsourced service providers wat baie goeie werk doen saam met ons. Geluk hoor. Dit is ongelooflik. Dit is altyd vir my so opwindend en ek weet ek het my eie woord geskep vir dit. Ek noem dit net werkskepping. Maar vir my is dit wat werklik geld uit die buiteland uit inbring. Dis vir my 'n werklike werkskep. Maar ek sien want daar's ook ek dink altyd, jy weet, dit werkskepping is vir my ek moet eerlikwaar sê, Jaco, ek sukkel soms met die hele konsep van werkskep. En ek onthou
En hoekom ek dit sê is dat vir my is dit voel vir my een kamp in die krimp die ander groei. Mm. Jy weet dit is nie vir my werklike werkskepping nie. Dis net een vat weg of 'n nuwe tegnologie bring dit in. Ja. Daar is ek bedoel natuurlik is nou om myself te korrigeer, jy vat nou byvoorbeeld Uber versus ouens wat nooit 'n taxi gebruik het vir obvious reasons. Nou gebruik hy taxi. So daar is daai goed wat geleenthede. Maar dis altyd fantasties om te hoor hoe 'n Suid-Afrikaanse gebaseerde besigheid daai foreign currency wil ek amper sê kan genereer van hier af en van daai geld van die aksie na toe bring. Dit is vir my fantasties. Vapemail, jy het nou Vapemail genoem. Mm. Jy het Big Data genoem. Jy het data enrichment genoem wat vir my wat ek vroeër vir jou gesê het, dis vir my ek love die woord. Maar Vapemail, vertel 'n bietjie meer, maar ek is baie geïnteresseerd oor die besigheidsmodel en die subscription besigheidsmodel. En natuurlik 'n produk wat nie ek 'n vape, meeste ons weet wat vape is, 'n ding wat nie geadverteer mag word nie. So vertel 'n bietjie in vir ons. So dit was vir my ook 'n baie interessante industrie. Ek is omtrent middel verlede jaar was ek genader deur 'n vriend en hy het vir my gesê hulle is op soek na developers. En ek het hom sê maar wat is die idee presies? Laat ek nou eers hoor. En hy het toe die idee gepitch aan my en ek het vir hom gesê eers maar weet jy wat dit klink vir my na iets wat baie baie sin maak. So die vape industrie in Suid-Afrika is 'n snel groeiende mark en realiteit is dat almal moet teruggaan om juices te gaan koop. So jy gaan letterlik na jou vape shop toe en jy gaan koop jou juice by die vape shop. Jou juice. So dit is ek meen dit is bietjie ongemaklik want jy moet elke keer weer obviously 'n winkel kry. En ons het gesê okay, daar's 'n pynpunt van jy moet ry soontoe. So kan ons dit miskien adresseer en kan ons dit 'n bietjie makliker maak vir die consumer om sy monthly juices te kry. En dis toe waar die subscription box ontstaan het. So wat ons nou bied aan kliënte, die company se naam is Vapemail want ons stuur dit vir jou tegnies via mail. As jy registreer op die website, sal jy jou flavor preferences vir ons gee en ons sal dan vir jou maandeliks jou subskripsieboks stuur met jou 5 juices in. So eerstens is dit baie baie makliker want ons stuur dit soos na jou voordeur toe of na jou werk toe waar ook al jy dit afgelewer wil hê. En tweedens wat ons doen is ons is 30% below retail. So dis nie net meer gemaklik nie, is baie baie goedkoper ook. En dis 'n subskripsieboks, so dit kom elke maand na jou toe. Hoor en natuurlik seker die juice keuse. En Definitief. Hoekom is dit goedkoper? Ons het nie overheads wat die winkels het nie. Daai hier uitgawe. Die hier uitgawe aan die einde van die dag daarsoos daar's ons ou met agter die til staan en die til moet slaan. Ja, so obviously weer eens ons was bereid om 'n nak te vat op van ons margins om 'n beter proposisie voor die kliënte kan sit. So dis nog steeds 'n volume game vir ons aan die einde van die dag. So, ons moet volume druk, maar ek voel die waardeproposisie wat ons het vir die kliënte is baie baie sterk en ek dink dis hoekom jy ook kan sien dat ons getalle taamlik goed lyk en dit is baie vroeg nog in die game vir ons. Nou daai ek het onmiddellik ek wat nou ek kan sien ek raak wollerig. Ek het my gesig wat sal ek noem konversie wat ek besig is om te groei weer. Ek kry sulke giere. So ek het nou weer onlangs dinge kan aan baardolie in my kop en skeermes. Dit kom omdat ek minder skeer nou. Ja. Toe word ek weer herinner snaaks so ek dink 3 dae terug, toe dink ek weer aan die hele ek het in Engeland. Ek weer net dink wat was die naam van die So ek ken vir Million Dollar Shave Club. Kyk, daai ouens is hulle is massive. Nee, en ek wou sê hulle is die pioniers gewees. Maar nou wat ek gekry het in Engeland is hierdie rubber. Dis letterlike plastiek rubberige skeermes. Dis 'n ligte ding en maar selfe subskripsie model, baie cool boksie wat jy moet kry, koste-effektief en jy kry op jou free, weet jou verkose tydlyne, jy stuur hulle nou vir jou boksie. Hoe lyk die dinge in Suid-Afrika van dit? Want dit voel nie vir my en les ek nou nog nie genoeg gekyk het nie, want onthou ek braai verskrik baie, so daar's nie tyd vir my. Is daar, hoe lyk die mark in terme van daai subscription model? So ek dink daar's 'n paar ouens wat al die subscription box model probeer het. Ek dink
waar het moontlik kan platval vir van die maatskappye is hulle verstaan nie hoe werk die distribusie nie. Of hoe om kliënte te bereik nie. So ek voel jy moet as dit kom by digital marketing of jou verskillende kanale wat jy kan gebruik om die produk voor mense te sit, voel ek die kundigheid is miskien nog net nie heeltemal daar nie. Ons het ook gepraat vroeër van iets wat miskien bietjie vroeg is vir die mark. Ons mark migreer nou na e-commerce toe. So ons is ook in 'n transisiefase, voel ek. Is dit die regte tyd om in daai mark te speel? Absolutely. So ek is baie excited persoonlik daaroor. Maar ja, ek dink daarso is baie, baie groot scope vir hierdie subscription services in Suid-Afrika spesifiek. As jy kyk wat gebeur in Europa en in Amerika, dis ongelooflik, ongelooflik gewild. En ek persoonlik weet nie van, ja, skeer my slemmetjies op die oomblik. Miskien is dit vir ons 'n nuwe een om van die grond af te kry. Het sal miskien vinniger wees as aangesien ons nou al reeds alles in plek gesit het. Maar ja, ek dink daar's baie unieke geleenthede. Een van my vriende is actually besig om dit te doen vir troeteldiere, wat hulle vir hulle speelgoed sal stuur elke Prachtig. Maand. Ja, purse and paws. So dit behoort te launch, dink ek, binne die volgende maand. So ek dink daar is baie, baie scope vir hierdie tipe dienste going forward. Maar ek neem aan ook wat baie belangrik is daai waarde van produk. Dit gaan nie met 'n low value produk werk nie. En hy juice, daai vape machine of skeermeslemme for that. Ja. Dis 'n duur ding, nee. Definitely. Hoe in Suid-Afrika is dit hoe lewer hierdie ding? Hoe kry hom by die deur? Is daar groei in terme van daai koerierdienste en so aan? Ja, so daar's definitief groei en daar's van die groter verskaffers. So daar's ander verhoudinge wat ek in plek het wat vir jou baie groter tipe solution gee rondom die logistiek. So hulle doen vir jou warehousing, picking, packing, distribution. So complete outsource solution. Omdat ons begin en ons is kleiner, wil ek nog nie op die knoppie druk van die groter suppliers nie. Om dit nou... So ja, jy kan, maar ek meen, logistiek is nie 'n probleem nie. Jy kan kyk na Courier Guy en ek meen, daar's verskeie opsies beskikbaar. Aan die einde van die dag, dis kompeterende tariewe ook. Dit is amper half 'n formal market of 'n formalized market nou, so jy kry baie goeie tariewe. Die poskantoor is nie meer 'n verskoning. Nee, wat? Ek meen, jou urban areas is R60, jy kan selfs onder R60, net as jy begin met jou diens, delivery uitgesort kry en outlying areas R80, R85. En dan praat ek nou van jy werk van zero base af. So jy druk nog glad nie volume nie. Sodra jy begin volume druk, dan is jy in 'n meer kompeterende posisie om obviously te negotiate. En net weer eens daai jy praat oor R60 wat daai ek sê die waarde en ek dink dit elimineer vir nou 'n sekere tipe produk, nê, wat laer waarde is want ja, as die ding R80 kos in jou in 'n R60 ou gaan dit nie nê. So dit is interessant ook om self te sien wat daar gaan kom. Soos wat daai kan ek sê koerierdienste goed gaan goedkoper in maar dit seker ook gekoppel aan hulle hoe groot meer hulle volume is, meer kliënte hulle het. Definitief. Hoe laer die koste. Ek wil terugkom na die produk self wat nou basies die nuwe sigaret is. Sou dit 'n akkurate beskrywing wees? Kan my kom sê? Kom ons sê healthy alternative. Healthy alternative. Gesonde sigaret. Die ek spot nou maar sigarette mag nie adverteer nie. Maar jy mag online. So, of nie. Nee, jy mag nêrens adverteer. Jy kan nie ek sê nou dit, ek het nog nooit 'n sigaret gesien, so super. Ja, jy kan byvoorbeeld nie op Google AdWords skielike vape produk gaan adverteer nie. Ons word onder dieselfde sambreel as die tobacco companies gesit. Selfde met Facebook. So alhoewel ons baie graag die brand voor mense wil sit op daai twee kanale kan ons nie. Hoopelik gaan die wetgewing verander wat bietjie meer relaxing sal wees rondom vape related produkte want ons sien onsself nie noodwendig as 'n tobacco spesifieke produk nie. Jy's daar's nikotien. En maar dis hoekom dit ook 'n juice, dis 'n juice. Dis nie tabak nie. Yes, maar ja, soos ouens in die industrie veg daai geveg op die oomblik. Dit sal wonderlik vir ons wees van 'n bemarkingsoogpunt en ook van 'n distribusieoogpunt af as ons kan bemark op AdWords en op Facebook. Maar daar's ander kanale beskikbaar. So ons het digitale vennote opgebou oor tyd met baie van die ander produkte en ons kan van hulle digital assets af leverage want tegnies besit hulle die digital asset en niks verbied hulle om daai produk voor die kliënt se oë te sit nie. So ons het bietjie gaan sit en bietjie meer gaan dink oor hoe ons kreatief kan optree
binne hierdie mark wat ons ook verder differensieer. Maar ek dink baie gesê ons het vroeër gepraat van baie van die failures wat ek gehad het. Ja. En ek sê altyd vir mense, kyk die failures is een ding, maar ek het nooit my verhoudinge laat gaan nie. So alhoewel 'n produk miskien gefail het vroeër, het ek die verhouding gehou en daai verhoudinge yes. het ons nou byvoorbeeld weer kans gegee om hierdie produk uniek voor mense te kan sit wat ek miskien nie sou kon doen as ek nie daai vorige failure gehad het en die verhouding gebou het nie. So ja, ek is heel excited oor waar ons sit met die maatskappy en ek dink die toekoms lyk heel blink vir ons. So hoe lyk daai ad? So as jy nou hoe lyk dit? Hoe kry ek wil net beter verstaan voor ek subscribe druk. Wat hoe sien ek dit? Waar kry ek dit? Hoe lyk dit? So enige iemand wat direk wil gaan opteken kan na vibemail.za.com toe gaan. I think dit is die maklikste vir die mense wat vandag luister, dis die maklikste. Vir mense wat glad nie vertroud is met die brand nie, tipies wat sal gebeur is ons sal HTML mailer campaigns hardloop saam met van ons partners en hulle het toegang tot groot boeke, so kom ons sê 150, 300,000 mense en hulle sal dan batches uitstuur. Waar letterlik die mense vertel van die brand. Want hy mag jou het geopten vir jou se e-mail, daar gaat ek mag het nou vir jou vertel. Precies, hulle kan dan deurklik na ons offer toe, en dan typisch het ons een of ander unieke offer om iemand in ons environment in te kry, of om data te genereer, of andersins om 'n sale te drive. So ons het verskillende campaigns wat ons hart loop met verskillende doelwitte. So, hier is jou trick question, Jaco. Ai. Jy het nou, en ek dink net met en sluit nou met Fitbody, ek dink net in die fiksheidstint. So ja. Nou, in die juices nikotien. Kan mense iets, wat is daar? Of wat is die geleentheid om iets in die juice te sit, wat ek om nou suig, dan vlam my brein op, of ek hardloop vinniger, of ek word sterker. Is daar 'n gesonde, kan mense kafeïen as 'n voorbeeld nou, wat kan mense aan sit, wat jy in jou longe kan inneem, wat die liggaam absorbeer, wat werklik gesond is? Ja, so ek dink ek is miskien nie die regte persoon om daai vraag te vra nie. Ek dink van 'n kommersiële oogpunt af, en kyk, ek is 'n baie soos healthy... Ja, ek sê, jy is nou, want ek weet, jy is baie... Ja, ek is baie health conscious as real, so ek het so 'n bietjie van 'n morele gesprek met myself gehad, ek begin met die maatskappy, en ek dink aan die einde van die dag wat ek opgesettel het is, dit is 'n healthier alternative. Ja. Realiteit is van 'n annuïteitsinkomste gebaseerde maatskappy het nikotien eintlik 'n voordeel. So as dit 'n subskripsieboks is, dat is dit eintlik kommersieel, is dit voordelig vir die maatskappy. So slegs is wat dit nou klink. Yes. Maar as 'n realiteit ook daaraan gekoppel. So ek sal baie geïnteresseerd wees om te kyk wat se formules hulle kan ontwikkel down the line wat nog healthier is. En ek sal die eerste wees om daai te promote, glo my. ek is baie interessant, nee, want ek dink as nikotien deur jou longe in jou liggaam geabsorbeer kan word, moet daar iets anders wees wat sekerlik ook net so as aanmerking. Ek het voor ons uit Suid-Afrika weges het ek het Philip Morris, ek weet die klipkouers Philip Morris. Ek weet nie of hulle nog steeds die grootste sigaretkampanje in die wêreld is nie, Swiss gebaseer, en hulle het Marlboro is hulle grootste handelsmerk, en ek het aansoek gedoen, en ek het my vrou het elke dag my ore gemou, en dit was interessant, en ek was altyd daai wat jy sê, jy daai innerlike daai gesprek wat jy moet hê, van, in my opinie was, ek bemark, Ja. Jou kies of hierdie sigaret rook. En dit is net interessant hoe jy mens het maar daai gesprek met jouself. Dit is nie 'n grys gesprek nie. Dit is nie 'n swart of wit gesprek nie. Ek dink dit is die Ek dink my groot ding is dit altyd soos daar's 'n mark met rede. En aan die einde van die dag as die mense dit nie gaan koop by ons, gaan hulle nie maar koop by die vape shop. So daar is 'n mark wat bestaan. En aan die einde van die dag voel ek nog steeds dit is definitief die gesonder opsie. Absoluut. So ek dink baie van die campaigns wat ons ook sal dryf is om het te positioneer as die gesonde opsie. Definitief. Absoluut. En in die proces maak jy die wêreld 'n beter plek. Ons probeer. Ons probeer. Ja, absoluut. Nee, ek sê hom saam met jou. So, raak gaan Fitbodies. En ek dink nou Fitbodies, want ek weet, jy's 'n Biogen ambassadeur. Dis korrek. Hoe lank is jy nou al? Ek bedoel, wat?
Oh, jene, is dit Dis-Chem se of dis, mag dis, ek dit is reg, mag ek dit ja, so dit word eksklusief deur Dis-Chem gedistribueer deur hulle retail kanaal. So ja, ek is ongelooflik dankbaar vir die verhouding wat ons het. Ek dink as dit kom by my personal brand en wat hulle doen as 'n brand, sal baie alignment. Hulle het 'n campaign wat hardloop genaamd Be Your Best. En ek voel as entrepreneur, ek meen jy moet definitief kyk na jou gesondheid en hoe jy na jouself kyk het 'n groot effek op jou produktiwiteit wat dan nou definitief weer jou besigheid aanraak. So daar's baie raakpunte rondom hulle brand values en wat ek vir myself ook sien in terme van jouself bestuur. Ek sê altyd jy moet maar baie goed wees vir jouself en jy is eintlik die eerste en grootste prioriteit. Ja, so ek werk saam met Biogen, ek dink is ons seker 18 maande wat ons 'n verhouding het. En ja, ons is nou besig met hierdie maatskappy Fit Bodies. Die vennoot in die maatskappy is Johnny Lucas. En Johnny Lucas is ook 'n ambassadeur vir Biogen. Hy is ons voormalige IFBB National Bodybuilding Champion. So kyk Johnny, definitief hy tel groter eisters op as wat ek optel. Dat ons dit net so stel. Dis 'n billetjie. Ja, en ons het nou 'n transformasieprogram wat ons gaan launch binne die volgende maand wat obviously die dieet program en dan training program insluit. En dit sal ook 'n assosiasie wees met Biogen met verdere voordele op die supplements en so voort. So baie excited oor dit en dan die ander segment van die maatskappy is wat ons kyk na electromuscle stimulation solutions. So EMS training is besig om baie populêr te word. Dis die spiersamentrekking. Dis korrek. Ja, so binne 20 minute kry jy basies dieselfde voordeel as soos 5 weight training sessions. So is 20 minute tipies 1 of 2 keer 'n week, so definitief 'n makliker manier en 'n meer convenient manier van oefen. Ek sê altyd vir die mense, moenie dink dit gaan alles soos oornag regmaak nie. So kyk nog steeds na jou dieet en so voort. Ja, pas op met die bier en die chocolate. Maar ek dink al sekere realiteite ook vir mense. Ek meen ons is baie gejaag, ons is baie gedruk en ons soek solutions wat bietjie eenvoudiger is en ons eie lewe bietjie meer vergemaklik en EMS dink ek pas baie mooi in. Met seker van die mark se verwagtinge rondom overall wellness. So dit is die ander kant wat ons ook na kyk op die oomblik. Ons gaan onsself bietjie diferensieer in die mark in vergelyking met die kompetisie. Ek kan nie te veel sê oor hoe ons onsself gaan diferensieer nie. Maar dit is definitief exciting tye vir ons binne Fit Bodies ook. Hoorie maar ek neem ook die EMS tegnologie raak goedkoper, nee. Want dit was ek onthou in die begin ook daai ouens wat nou die pakkies aangetrek het. Is 'n fortuin gewees. Dis hoekom hy net 6 mense daar rondgehop het op 'n slag, né? Definitief. En nog steeds, as jy kyk na die besigheidsmodelle is nog steeds daar spesifieke tipe kliënt wat jy gaan target. Met die entrepreneurs weekie op aan die einde van die dag is die mense wat regtig wel baie waarde aan hulle tyd koppel. Binne 20 minute soek jy die beste moontlike resultate, maar jy is ook bereid om 'n premie te betaal vir die diens wat gelewer word. So ek dink is 'n baie spesifieke marksegment wat jy probeer target met hierdie tipe diens. Dis definitief nie die goedkoopste manier van oefen nie, maar ek dink in daai 20 minute kry jy baie goeie resultate. So ja. Ja, wat vir alles tyd is geld en dit gaan oor produktiwiteit, nee. Dis letterlik waar dit gaan. Ek altyd sê ek leef by die 80-20 principle. Vir my is dis waaroor dit gaan. En dieselfde asem, nee, dis nou interessant. Ek het 'n boek gekoop. Ek sal nou kom ons praat nou gesondheid. Ek het vorig onderhoud duidelik gemaak. Ek het lekker dik geword die afgelope 5 maande want as ek braai kyk as ek die son sien, dan braai ek en as ek braai drink ek bier en as ek bier gedrink het dan wil ek chocolates eet. Ja. So ek braai nou al vir 5 maande lank want ek sien die son, hè. So dis nog vir my 'n snaaksigheid om die son te sien. Ja. Maar ek het al hoe meer as ek sê en is werklik, jy weet, uit die 20 is vir my so belangrik. So ek het konstant begin kyk ook na waar kry ek my maximum impak op my liggaam met die minste tyd. Ja. En dit gaan nie oor luiheid nie. Dit gaan oor effektiwiteit. Ja. En as ek gaan en toe kom ek op hierdie boek af toevallig in November. En ek wil baie ons weet al van die heat, nê, so die high interval intensity training. Maar wat vir my fenomenaal was is hoe ek actually vir hardloop val. En natuurlik my krag is my kettlebell. Hy was saam in die sidekus, my een kettlebell 24 kg gehad hy, want ek weet daai 5-6 minute in ongelooflik. Maar my punt is met die hardloop val waar ek op hierdie toe koop ek hierdie boek, ek het nou die ek dink is 1 minute workout se naam waar ek begin
vir 10 minute hardloop en ek doen 320 sekondes sprints flat out. Yes. En daai 1 minuut is die ekwivalent van 1 minuut se sprints wat die ekwivalent is van 'n 45 minute hardloop sessie. Definitief. Is dit nie, en dis vir my ongelooflik. Dit amper klink soos of soos snake oil salesman. Maar dis die realiteit. Dit is die realiteit. Ja, so ek glo in dieselfde. So ek probeer op my cardio sessions probeer ek altyd heat introduce. En ja, jou rust en metabolisme na die tyd is net soveel hoër. Wat meen jy verbrand soveel meer kalorieë deur net rustend te wees. Dieselfde maar met weight training ook. So ek sê vir mense jy kan besonder effektief wees in 40 minute in die gym. Ek voel altyd soos 'n weight training sessie moenie eintlik langer wees as 40 minute nie. So ek is in en uit, maar ek maak dit ook 'n groot prioriteit deur my week. So ek sal baie keer my meeting skeduleer rondom my training roetine. En die enigste rede vir dit is weer eens, ek moet eers na myself kyk, want aan die einde van die dag is ek die besigheid. So as ek na myself kyk, as ek besig om na die besigheid te kyk. Mm. So dis 'n les wat ek geleer het ook in my vroeëre jare wat ek die bal gedrop het op die persoonlike soos sorg as jy dit wil noem. Dan ja, die energievlakke het gedaal en wensueel as jy net uitgeput en ja, het nie meer dryf nie en deur daai balans te handhaaf het ek baie meer suksese gesien in die besigheid. Produktiwiteit is hoër, slaap beter, ek meen die voordele is te veel om te noem. Weet jy, en ek wil daai is so belangrik, maar dis vir my interessant, Jaco. Ek het weer eens, het klink of ek alles verlede jaar in November, December gelees het, maar ek weet daar was, ek dink dit was op Facebook, en net terloops, ek het een van die stukkie advies, jy het vroeger gepraat van hoe Crash Detect begin het, hoe jy dit raak geresearch het, wil ek sê, en genavors het. Maar ek het vir jou daai tyd gevra hoe leer jy en jy het vir my 'n fantastiese of die klipkoers en ek hoop 'n paar ouens maar ek het jou ding ter harte geneem waar jy Facebook gebruik en jy kies presies wat want dis die beauty van Facebook. Hy voer vir jou wat jy wil hê. Ja. En ek onthou jy het gesê jy kies sekere en hulle gee vir jou snapshots want jy kan mos nou opsom en dan kan jy nou verder. So ek dink daai was 'n ongelooflike advies wat ek sê ek toegepas het, maar nie te min. Ek dink dit was die Entrepreneur Magazine. Toe praat hulle van wat is aan die gebeur in Silicon Valley waar hierdie, jy weet, die ouens het 'n nuwe edge. Okay, dis interessant. Wat is nou die nuwe Ag, vader. Dis 'n dokter. Ek sê guess what, soos my dogtertjie sê, guess what. Dis 'n dokter wat die top CEO startups hy hou hulle gesonder en dit gee hulle die edge. En is vir my dis so half kerels. Nou het ons daai deel gemis, maar interessant genoeg. Dit is die deel wat die meeste so ouens soek dit in tegnologie, hulle soek dit in mense. Soek dit in okay, kan nooit verkeerd gaan met wat jy in jou mond druk nie. Maar is interessant hoe daai die fiksheid, die oefendeel, die sterk misgekyk word. Dit word daar so half is maar daai kan jou daai additionele edge gee. Definitief, so ek dink employee health and wellness is kern. Vir startups, vir corporates, is iets wat ek dink niemand meer kan miskyk nie. En ek dink dit val in lyn met Bajos en Kapain wat sê be your best. Want jy moet na jouself kyk. Jy is die belangrikste persoon aan die einde van die dag. En as jy na jouself kan kyk, soos in fisies, dan dit het 'n psigiese impak, daarsoos, ek meen, baie byvoordele. En aan die einde van die dag, hoe ek het explain vir corporates, is it contributes to your bottom line. So, haal die spend uit, invest in your employees, en jy gaan minder churn sien, jou retentie op jou staff gaan hoor wees, you're gonna attract better talent, en dis typisch wat in Silicon Valley gebeur. So, ek is bewus van die studies, en het ook ander byvoordele, soos iemand wat net so skouers kom en saad, soos waar die ouens sit en werk. So, klein voordele wat jou net in 'n ander mindspace sit en wat 'n baie groot effek het aan die einde van die dag op die bottom line. So ja, ek voel weer in Suid-Afrika is ons ook miskien so 1 of 2 stappies nog agter. Ons is 'n paar leiers in die mark. Maar ek dink daar is there's definitely room for growth. Maar dink jy daai deel van daai probleem jy praat van bottom line is jy sommer die ouens sit nie aktief meet nie? Definitief, ja. As jy nie 'n waarde daaraan kan koppel nie, dan sê jy dis uitgawe. Definitief, ja. So ek sê altyd, jy met enige iets, soos in besigheid ook, as jy 'n nuwe voordeel wil launch in jou produk, as daai voordeel nie 'n core metric verander nie, dan is dit regtig 'n voordeel? My antwoord sal wees nee. So, as jy enige iets introduce, moet jy die regte stelsels en prosedures in plek hê om te meet. Ja, en dan moet jy die metrics vergelyk met mekaar. So, ons doen dit baie aanlyn met ons campaigns en ons doen baie split testing en 'n nuwe voordeel, wat ons dink is 'n voordeel, is slegs 'n voordeel as dit soos key metrics verander. So eenvoudig soos dit. Want anders, wat doen jy? Want as jou mark vir jou sê nie, hier is nie wat ons wil hê nie, dan
is dit nie 'n voordeel nie. Dis 'n assumption van 'n voordeel. Absoluut, en ek bedoel split testing is sekerlik een van die beste voorbeelde en vir die klipkouers daar buite, ek bedoel as ouens wat nou nie weet nie, split testing, ek gebruik 'n baie eenvoudige voorbeeld toe ek die e-boek verlede jaar loods, ek het nie geweet wat se prys om te vra nie, en ek het dood eenvoudig 'n goedkoper en 'n duurder prys wat amper dubbel die prys was. Ja. Want weer is wat jy dink, dit maak saak wat jy dink nie. Dit gaan hoe reageer die mark en op 'n dag kyk jy waar klik ouens, waar koop hulle die meeste en jy swaai in daai rigting en van daar af hou jy aan tweak. Yep. Nee, so en dis die krag wat ons vandag sit met hierdie tegnologie is om jou aannames te vas soos jy sê, nee, ja, en te gaan toets. Is dit ek wil is 'n split test gewoonlik 2 is daar meer? Kan so, jy vir ons, 4 opsies gee of is dit dan raak dit afgewaarder? So ons glo in 2. So die ander naam vir dit is AB testing. So AB testing, dis reg. A en B. En wat sal gebeur as kom ons sê B was die wenner, dan gaan jy A discard en jy gaan B dan weer split. Weer split in A en B. En dan gaan jy weer een van die twee discard en jy gaan dit weer doen. Hoe diep vat jy hom? Is daar It never stops. Is dit so net aan nooit aan nie. So tot die koek seker opraak. Ja, so aan die einde van die dag ja, tot en met jy kom ons sê nie meer gaan traffic stuur na daai wat sy maak meen. Dink jy dit behoort 'n probleem te wees ja, nie. Ja. So aan die einde van die dag hou ons nooit op met toets nie. En dis ook belangrik om net soos een spesifieke verandering te toets. Om jou idee te gee, kom ons sê 'n landing page wat daar tip sal jy net die headline teks verander. Jy kan nie die headline teks en die hero image en die benefits en die testimonials verander. Jy moet een komponent verander om te kyk of daai spesifieke verandering die metric influence. So dis relevant op jou landing page, maar op jou create wat jy hardloop op kom ons sê AdWords of op Facebook, so altyd moet jy net een element toets om te kyk of daai element verantwoordelik was vir daai vir die verandering in die metric. En dis 'n groot job. Dit is. It's never ending. Dis nou daai sluit nou pragtig aan by jy het nou van big data gepraat en soos ek sê die nuwe woordjie wat ek nou vandag geleer het is hierdie of die twee woorde data enrichment. So brei 'n bietjie uit in terme van soos waar jy nou, jy weet, ons het gepraat van jy dryf daai as ons sê ons dryf die traffic, so dis nou jy advertensie op Facebook. Hier kom jy. So verduidelik aan die klipkouers data enrichment. Ja, ek dink ek sal 'n voorbeeld gebruik sonder om te veel weg te gee met wat ons doen met CrashyTech. So binne CrashyTech environment die kernwaarde proposisie is dat ons gouer ambulansbeeld kan uitkry as jy in 'n kar ongeluk is. So jy sal tipies opteken vir daai voordeel en ook die R25,000 ambulans cover wat ons jou gee. So dis is hoekom jy aanvanklik in ons environment inkom. Wat ons het op jou is basies jou naam van details, kom ons sê persoonlike en mediese inligting, wat ons die diens aan jou kan lewer. Maar dit is net fase 1. Oor tyd kan ons nou 'n beter prentjie oor jou vorm en sê, maar weet jy wat, Jacques is 'n ou wat tipies hierso sal travel, dit is tipies sy behavioral patterns as hy in 'n voertuig is, en aan die einde van die dag kan ons vir hom 'n baie kompeterende tarief nou gaan gee op versekering, want ons het 'n beter understanding oor die manier wat Jacques optree. So ons het letterlik rou data gaan vat, en dit gaan koppel aan jou profiel, en ons kan vir jou 'n sterker offer nou bied, omdat ons meer van jou verstaan. So ek dink dit is 'n baie vereenvoudige voorbeeld van hoe jy rou data kan vat en skielik waarde aan dit kan koppel en hoe jy dit kan indraai tot 'n commercial voordeel vir die maatskappy. Meer en dit is die doel van die oefening en ek dink dis weer eens die krag van 21ste eeuse tegnologie is besighede wat hulle dienste produkte meer vir jou gee wat jy wil hê. Ja, definitief. Of nie raai nie. En ek dink selfs waar Facebook is sterk met, maar ek kom ook agter, ek is baie lief om baie keer sien ek en dink ek hoekom het hulle Hoekom die dan klik ek op daarna sien ek jy weet Suid-Afrikaner is 'n man. Ja. Weer is self yes kerels kan maar dis nou 'n voorbeeld van hom met nie te doen nie nê. Ja. En dan is so breed. Ek weet nie of hulle hom dalk terugsny van daar af. Maar dis net te breed voel vir my jy mis so baie. Kyk na Facebook en Instagram en wat daai ouens doen rondom hulle data enrichment. So ek dink mense verstaan nie presies hoe kragtig daai tools is nie en die algoritmes wat sit in die agterkant nie om 'n beter profiel rondom jou te skep. Soos wat jy scroll deur jou timeline of newsfeed en waar jy net pause nie eers op klik nie, waar jy net langer na iets kyk, kan hulle baie groeie prentjie van jou begin skets. En ons wat van die ander kant af werk as 'n advertiser op hierdie platforms, wat hulle vir ons gee en hoe ons kan targeting doen rondom die algoritmes wat hulle deploy het om meer te leer oor jou is ongelooflik. So ja, dit is eintlik scary tot 'n mate as jy dink wat hierdie ouens het en ook hoe hulle jou data verryk het oor tyd. Maar weer eens, as 'n resultaat kan ons produk baie
goed positioneer voor die regte mark. En jy sien dit, met die type campaigns wat ons hardloop, ons bereik die regte mense, en baie vinnig ook, ja. as gevolg van hierdie data en research wat gedoen is. Jou voorbeeld vroeger is die 3 minute, wat jylle profitable. Ja. Sê gauw vir my, beste bemarkingsplatform op hierdie stadium in Suid-Afrika, Facebook? Vir ons, en ek dink ek praat nou soos van ons eie oogpunt af, definitief digitaal. Die grootste rede, hoekom ek sê digitaal, is omdat ons elke metriek kan meet. So as jy kyk na al die ander mediums, printed, TV, radio, dit is baie, baie moeilik om aan mediums te meet in termen van reach en hoeveel mense het actually, kom ons sê dit, gehoor. So aan die einde van dag kan ons elke liewe metriek meet op digital. En vir ons persoonlik is Facebook ons best performing campaigns op Crash Detect. Die rede, ek dink, hoekom dit die best performing campaign is, want mense sal nie noodwendig crash detection app gaan soek op Google AdWords nie. As dit ander type dienste soos handyman services, kan ek jou nou garantie dat het beter gaan perform op Google, sy platform, en nie soseer op Facebook nie, want jy gaan specifiek vir handyman soek in jou area. So, ek dink it's very much platform dependent, or service or product dependent. Die enigste raad, denk ek, wat ek kan gee, is dat jy al die tools wat vandag beskikbaar is, tot jou voordeel moet gebruik, en dat jy elke metriek kan meet, dat jy jou aannames gedurig kan toets, en constant jou offer verfijn in lyn met wat die mark verwag. En ek dink mense moet dit nooit vergeet nie. Don't ever be content, you can always improve. Ja. Nie net jou bezig nie, jy self ook. So ek voel binnen die digitale spasie is daar ongelooflike room for growth. Dis actually een wat my nogals excite, soos van die lead gen kant, of ons nou vroeger gepraat daaroor. So daar is baie, baie geleente, voel ek, binnen die digital space vir maatskappye. En ek het al met entrepreneurs gesê, dan sê hulle vir my, oog, maar ons is nie in die digital game, dan sê ek my, elke company is vandag in die digital game. As jy nie digitaal en tech tot jou voordeel gebruik nie, then you're no longer going to be competitive. Want die ou wat langs jou is die competitie. Hy gaan jou keel afsnij. So elke maatskapie moet dit deel maak van die strategie. Jy moet jouself obviously vir jenselfig met technologie going forward. Absoluut, jy weet, en ek bedoel, weer eens, hier sit ons. Dit is die kracht van potgooie, is waar ons weer eens ons beweeg, ons eerste tree in die toekomst in, met die meetbaarheid. Ons weet waar die downloads is, weet waar jy was, hoe laat jy geluister het, En as jy weer kyk versus wat 'n radiostasie, TV en 'n billboard, kan nie daai, jy het geen idee wat aangaan nie. Ek dink wat triekie is interessant, ek gesels nou die dag met Frans Retief, wat hy is die medestichter van die Ono FM, wat ons platforms, Klip Central, Klip op dit, Klip Kursus op dit. Ek dink die meeste groot, ek dink hulle het hele SAIK, Klip op dit. Toe praat hulle waar hulle nou begin die affluency. Hulle te vyf is vyf raakpunte wat hulle begin identifiseer het. Nou die affluency is weer eens vir die Pretoria klipkouers wat net Afrikaans praat. Trek het op been. So ek is jammer, want ek weet ek gebruik baie Engels ook. Ja, wat ek het ook, ek probeer my besig. Ja, wat ek dink ons is, die meeste besigheidsterme is die Afrikaans is die Engels. Dit laat my dink aan my winslijn onderhoud wat ek op kyk net gehad het. Nou sê hulle, jy het 7 minute vandag, Jaco, waar die onderhoud gaan wees, en jy voor die tyd, hulle het nog vir my 'n brief deurgestuur van al die vrae. Nou sê ek so, ek gaan vandag nie een Engelse woord gebruik nie. Ek gaan hierdie ding nail. En weet jy wat, ek dink dit was die tweede woord, toe slaat ek die Engels. Toe verkrag jy die taal. Ek is jammer van die les. Ja, wat, ja, wat. Ek is sukkel maar met dit. Ek is, dit maak twee vir ons, maar so jou affluency is, maar woorde, hoe, hierdie ou wat luister, of vrou wat luister, waar is hulle, en ek bedoel, ons praat nou van LSM, nee, hoe affluent, so hoe, wat is affluent, ek bedoel, wat is Afrikaans, soos hoe, gesofistikeerd, Google gou. Ek gaan het vir ons Google, dis precies wat nou hier gebeur. Ja, sofistikasie, maar dis nou sophistication, so ek in die affluency. En die mense sit en luister, en dis hier twee alpe, is ou taal les. Welvaart, baie dankie. Dankie Google. Dankie Google, dankie Larry en Sergey.
so welvaart te meet van jou luisteraars, wat 'n belangrike komponent is. Want jy weet nou, hy sit nou daar in Pretoria of daar in Kaap of in Londen. Maar okay, nou en wat interessant was, is die eerste twee kriteria is, wat is die produk of die selfoon wat hulle gebruik. Natuurlik is 'n iPhone het, so daar is so die hoogste tik. Ja. En die tweede ene wat natuurlik baie interessant was, is wat is sy tablet wat hy gebruik. En is dit weer 'n Apple produk, is met ander woorde jou twee. So daar het hulle al klaar, nou die ander drie is nou bietjie meer, kan ek sê, gesofistikeerd en Frans het nou nie uitgebrei nie. Maar hulle is besig om hy ding te verfijn, om te sê, okay, ons weet nou, daar is 100,000 downloads, maar ons weet waar hierdie ouens sit en ons weet waar hulle in die ek sal sê sosiale ranglys ook sit, wat en weer eens in hoe jy bemark aan hulle. Ja, en dis vir derde partye ongelooflik waardevol. Vir enige besigheidseienaar as jy daaraan dink, en ons soek meer en meer data wat ons meer en meer die regte tipe voordeel of waardepropositie voor die kliënt kan positioneer. En dis die wonderlike ding van die digitale era, is dat jy baie baie spesifiek 'n offer voor iemand kan sit. En dis ja, is eintlik baie interessant wat hulle besig om te doen. Dit maak baie baie sin. Die grootste probleem wat ons het of uitdaging, Jaco, wat wel en ek wil Gareth weet ook, dit is dat ons al baie oor gesels het, is dat die jou adverteerder is nog steeds in daai volume hoe kan ek sê georiënteer, maar word daai 400,000 kykers, 100,000 luisteraars. En nou kon jy sê vir my, hier's 1,000 ouens wat target market, hoë welvaart, tik al die bokse en hulle sê maar net 1,000. Jy weet, so daar's nog, daai is ons grootste uitdaging op hierdie stadium nog draai, want ons weet, hoe's Gareth sê vir my eendag, hy vat vir elke 1,000 radio luisteraars wat hy een podcast luisteraar. Ja, dis baie interessant en ek dink van die koöperatiewe maatskappye kyk miskien anders te daarna as wat ek daarna sal kyk, maar ek het hierdie spesifieke gesprek gehad juist met een van die groot radiostasies in die land, wat ons ook gekyk het na campaigns, en my argument is net, I don't pay you to be famous, I pay you to be rich. So ons wil hierdie company groei, ek meen, ons moet kyk na die cashflow, ons is veronderstel om subscripties te dryf en so voort, so alhoewel jy hierdie ryk het, het ons het agtergekom, ons het nie measurables nie, of dit sit nie om in iets konkreet soos 'n subscriptie nie, waar die rand wat ons spandeer in vergelyking met die radio rand, kom ons sê in die digitale environment, kan ons alles meet, en ons kan verbeter, en aan die einde van die dag genereer ons of 'n lead, of ons generate a sale. So ons kan net, nog geen ander medium as digital, kon ooit vir ons die type campaign hardloop, wat vir ons die return op investment gee, wat digital vir ons gee nie, en dit is 'n baie interessante concept daai. So ek dink, weer eens, van die koöperatiewe maatskappye kyk miskien bietjie anders te daaroor, want maybe they pay like some of the advertisers to be famous. Vir ons is dit net regtig waar nie so belangrik nie. Aan die einde van die dag wil ons basis groei en ons het 'n ander tipe aktiwiteit of ander doelwit met ons advertising spend, om obviously ons sales in dit te drive. Laaste ding wat ek daaroor gaan sê is, ek dink ons groot uitdaging is doodeenvoudig, daar is nie genoeg of die skill set en ondervinding om dit soos julle ouens te doen, is in minderheid. Dis ons probleem. Ouens weet nie om dit te doen nie. Ja. Dis hoekom hulle, ek dink daar's 'n element van daai tradisionele go-to, want ek dink nie daar's ouens wat voor soos, en dit kom terug na daai bemarkingsagentskap, veral met die groter ouens wat gatekeepers is of wat ook al, wat daai ons het nie daai, so kom hy nie podcasting voorsit of digitale media op daai level, want hulle het nie raai capabilities nie. En weer eens, ek dink jy moet dit meet, so jy moet weet hoe jy dit gaan meet. So ons, ek sal eerlik wees, ons het campaigns gehardloop met ander mediums, printed media ensovoorts, en ons het op ons eie manier het ons soos sekere goedjies in plek gesit wat ons het wel kon trek. En toe het ons gesê, as jy kyk na hierdie platform waar jy 'n rand indruk in vergelyking met, noem het nou maar weer 'n split test, platform A wat radiostasie is in vergelyking met platform B wat Facebook is, what's the net result at the end of the day? En aan die einde van die dag weet jy nie precies, jy het hierdie assumption van hoeveel mense het gehoor, waar ons precies weet hoeveel mense het gesien op Facebook. So ons weet dit en ons het precies die breakdown op wie het daarna gekry. Wie het daarna, nie soos daar 100,000 karre wat voorbij gerei het op die billboard, nou wie was in die kar? Precies, maar dan kan ons ook sien hoeveel mense het dan deurgeklik. Na dit wat ons het op te offer. En op die bladsy wat hulle na deur geklik het, het ons precies geweet hoeveel mense het convert in, kom ons sê, lead in, en precies hoeveel van die leads het convert in 'n sale in. So ons kon daai hele funnel, kon ons elke metriek meet, waar met die ander kanaal was het soveel moeiliker. En aan die einde van die dag is het,
nie net 10 keer, maar omtrent 20, 30 keer duurder om 'n lead te genereer of om 'n sale te genereer op die tradisionele mediums. So dis wat ek ook sê, jy kan definitief digital, jy kan toegang kry tot die mense aan wie jy jou produk of diens wil verkoop. En jy het metrics vir elke liewe fase. So, en is goedkoop. En dis baie goed, baie baie goedkoper as jou tradisionele mediums. Verskriklik opwindend. Alright, so laaste en ek dink dit sluit nou lekker aan toe jy weet jy nou gepraat van jy moet na jouself kyk. Toe klim jy op 'n vliegtuig Suid-Amerika toe. Dis waar ja. So wat is daar so? Jy's bietjie Peru toe. Dit is amazing gelyk, maar dit is weer 'n bietjie plesier en besigheid. Ja, so ons is tans besig om te kyk aan om te lisensieer aan van die entiteite in Suid-Amerika. So een van ons resellers is gebaseer in Peru. Baie, baie nice ou gewees, ook ongelooflik suksesvol oor die jaar. Hy was gaaf genoeg ons actually op sy yacht uit te vat. Ek moet sê, dit was 'n baie lekker dag gewees. Dis fantasties. Dis 'n bietjie goeie content vir die social media gewees. Maar hy dink dit is baie digitaal, digitaal. Maar ja, daar's baie exciting geleenthede. Daar's baie similarities as jy kyk na alle mark en die pynpunte wat hulle het, veral rondom die Crash Tech toepassing. So ja, daar's interessant. Is hulle rowwe bestuurders terloops? So, hoe lyk daai ouens of is dit nou nie? Weet jy wat, ja, ek dink aan die einde van die dag is dit ook 'n ontwikkelende land en weer eens as 'n ekonomie en van die pynpunte wat hulle beleef baie baie nou verwant met wat ons het in Suid-Afrika, veral Brazil. Peru ook daar similarities in dit. Maar ja, ek dink ons distribusiekanale sal baie soortgelyk wees en ons lisensieringsooreenkomste ook baie soortgelyk aan wat ons in Suid-Afrika in plek gesit het. So ja, daar's 'n paar exciting goed aan die gang. So dit was so 3 dae wat ons besighede of besigheid daar gedoen het en toe van daar af is ek vind 'n rede. Hoe was dit die besigheidsdoen deel. Sy ou jy's al klaar op die boot uit en ek was vir my ook altyd interessant verskillende lande. Ons praat nou hierdag oor die Chinese weer wat sy pad nie meer kan loop nie want hulle wil jou sien in jou wat werklik al uitkom. Jy weet ons al die gedagte gespeel het golf, maar nee, jy weet ja. So wat is daar spesifiek iets aan daai Peru manne wat jy kan sê interessant was of uitstaan? Ek weet nie, ek dink nie ek kan generalize nie. Dis nou die spesifieke persoon met wie ons nou werk binne daai territory. Sy naam is Padillas en ongelooflike charismatiese ou. Definitief 'n salesman uit en uit en hy weet hoe om vir die ander mense goeie tyd te wys. En hy is baie baie gefokus op verhouding en ek dink ek is maar baie dieselfde. So verhouding is vir my ongelooflik belangrik. Aan die einde van die dag doen jy besigheid met mense. Dis is 'n groot realiteit. So ons het 'n baie goeie persoonlike verhouding ontwikkel. Is elke ou dieselfde as Padillas? Ek twyfel rarig. Maar ek dink ook ons ware proposisie vir die maatskappy aan wie ons lisensieer aan daai kant is baie baie sterk in vergelyking met van die ander diensverskaffers. So definitief baie exciting tye om te kyk wat ons kan doen in Suid-Amerika. Ja, en toe ons klaar is met besigheid, toe is ons op die Salkantyd trek en ek het eers op die dag van die hike self gehoor wat Salkantay beteken. Dit is the wild mountain. Yeah. En toe ons nou verder luister, toe sê hulle dis die moeilikste hike na Machu Picchu toe. So ek moet sê dit was moeilik of gevaarlikste? Beide. Wel beide. ja, so ons het in 4 dae het ons ongeveer 100 kilos gedoen. So jy hike so 11 tot 12 ure per dag. Okay. Maar ek sê vir die mense, soos baie spiritual journey eintlik, want jy reconnect alweer met jouself, jou kop word stil. Maar jy het nie opvangs nie. Jy het nie opvangs nie. So dis 80% van die 80% van die probleem weg, maar dis fisies baie uitdagend. So jy vergeet half van die ander probleme. So dit was vir my, dis definitief as mense my vra sê ek is definitief een van my beste trips gewees. So as enige van die luisteraars dit oorweeg om ooit Machu Picchu te gaan sien en die Salkantay trek te vat, by all means doen en dit is regtig waar, it's a life changing experience. Hoorie, en dan in die pinnacle, die doel van daai hike is Machu Picchu. Hoe lank bly jy daar en dan stap jy weer terug of? Ja, so ons het die 4 dag hike gehad, so op die eerste dag saam met jou op 4600 meter. So daar's min lig daar. Daar's baie min lig daarbo. En ek het vir my pel nog gesê, ag man, hoe moeilik kan dit wees? Jy het 'n klein sakkie op jou rug en jy stap net. Ek meen honestly. Ja, en dit was baie uitdagend geweest. Dit is so hoog, nee. Ja, so nee, en daai ek moet sê daai altitude slaan jou definitief. Daar's nie lig daarbo nie, so jy stap maar baie stadig en die kop is maar seer. Ja.
Maar ons het gelukkig al bo uitgekom en dan van daar af descend jy. En op die vierde dag het ons aangeland in 'n dorpie genaamd Alientes, wat op die voet van die berg is, en toe op die vijfde dag is ons opgebus na Machu Picchu toe. Ek weet die Inca Trail stap jy deur die Sun Gate en soos in Machu Picchu in, wat ek dink baie nice is op die laaste dag. Ons was toe nou nie op daai trail gewees nie, want hy is so 6 maande voor uitgeboek. Maar ja, dit was definitief 'n ongelooflike ervaring gewees. Hoor jy nou, laaste ding, daai manne eet mos, wat's 'n guinea pig? Ag, wat sê goed, hulle so op straat, soos hoendersbraai. Ek weet van wat jy praat. Jy ek dink, wat is 'n guinea pig? Maar ja, guinea pig is 'n kindspeelding, man. Ja, hulle het, een ding wat ek nie geweet het nie, is hulle ongelooflike cuisine wat hulle het in Peru. So hulle servici wat ook soos een rou vis is, en hulle spices is net iets like it's out of this world, en baie soos corn-based disse en verskillende aardappels en dit, en ek moet sê, ek het nooit verwag dat hulle cuisine so goed is nie. Apparently van die beste cuisine in die wereld. So dit was 'n baie welkome verrassing gewees. So all in all was dit 'n ongelooflike trip gewees. Hoorie, en maklik om daar te kom? Ja, baie maklik. Ek probeer nou dink soos waar ons aansluiting was. Skus, ek het nou na ander lande toe getravel vlere jaar. Maar ja, ons het 'n kort layover gehad. Ek probeer nou dink waar ons layover was. Ek dink dit was miskien Dubai gewees. Maar ja, ek meen, dit is nie 'n verskriklike lang vlug nie. En definitief moeite werd. Man, Jaco, ek sien alweer, ja, gat ons, weet die tyd, ek gesels so lekker met jou, rarig, en is fascinerend om jou te gesels, en natuurlijk ook, ek beskou jou, jylle is absoluut pioniers met weens wat jylle doen, met die digitale bemarking, hoe jylle te werk gaan met weet, en ek bedoel, soos jy sê, name of the game is meetbaar, maar weer eens, jylle maak die wereld 'n beter plek, so ek is 'n groot fan van jou en wat jylle doen, En dankie dat jy ingekom het. Sterkte met die res van jaar. Ek sien weer uit. Ek neem aan oor 'n jaar sal daar seker nou weer 4 ander besighede wat dat ons oor kan gesels. Ja, ek dink dit sal lekker wees om terug te kom en miskien het ons al so 'n paar wenne agter die rug vir die nuwe maatskappy wat ons gaan werk in die food security spasie. Soos ek sê, dis 'n produk wat baie na aan die hart lê vir my. En ek voel ons kan regtig waar baie, baie groot verskil maak. Ek het die hele tyd net hierdie idee in my kop dat ons, soos in mense wat sukkel om kos te bekom met hierdie voedselpryse wat aanhou eskaleer, dat ons 1 miljoen mense kan soos in bevoordeel. So ek het die hele tyd hierdie getal in my kop en ek persoonlik, dis soos 'n passieprojek, ek noem dit my passieprojek, so ek kan nie eintlik waag om daarmee te begin nie. Wel, ek sien uit, en kom, ek en jy, ons is gereeld in kontak, sosiale media, en ek gaan jou vind ophou, maar weet, as jylle reg is, as jy meer kan praat, skree, dan ek sal graag met die klipkouers laat ons het deel dat hulle hoor waarop jy besig is, so ek sê, dis, ons het meer kan ek sê, voorbeelde nodig, entrepreneurs voorbeelde, so ek sê, vir die sosiale ding, en ek dink baie keer ook, die ouens is goed om te sien, hoe gaan jy te werk, ek dink baie keer allemaal wil net, en is niks fout, jou 10 randjie te gee of jou truikie te gaan afdrop, ek dink daar is baie kreatiewe en beter meer om 'n groter impact te hê, en is great om 'n voorbeeld te hê van hoe om dit te doen. Definitief, ek dink sosiale entrepreneurskap kan regtig wel 'n groot verskil maak, ek sê altyd die wêreld se gebrekte plek, en wat ons doen as entrepreneurs is ons moet net soos die pynpunte identifiseer, en ons baie pynpunte in hierdie wêreld. En dan moet jy maar jy moet maar jou kouse optrek en jy moet maar die ding doen en ja, ek dink die wonderlike ding van entrepreneurskap is jy so baie van jouself kan leer in die proses en aan die einde van die dag is die besigheid opgestel is om iemand anders te bevoordeel, ek meen, wat meer kan jy regtig wel wil hê. So ek moet sê vir my persoonlik maak het my baie baie gelukkig. Ja, en ek sien baie baie uit om te deel waarmee ons besig is, hopelik later die jaar en weer eens, baie dankie vir die uitnodiging, is lekker om jou weer te sien, en ek hoop ons maak gauw weer so. Groot plezier. Hoor, ek wil net vir die manne van Exa ook net dankie sê, wat hierdie onderhoud moontlik maak, en hulle ondersteuning. Gaan luister bykie, ek sê altyd, Exa, dis nie straight forward wat hulle doen nie, maar die manne van Exa onderhoud, dis sal bykie achtergrond gee, maar die bottom line is hierdie ouens streamline prosesse, systeme van besighede. Ek weet hulle werk met groot maatskappye. Ek sê altyd hierdie ouens werk met 500 miljoen, 100 miljoen rand maatskappye, maar is ook nie omdat hulle snobs is nie. Dit is jou begroting het kan bekostig. Maar anyway, gaan luister die manne van Excel Logner, dankie vir jou ondersteuning. Jaco, ons gesels weer. Mooi bly. Groot dankie, Jacques, waardeer.
Baie dankie dat jy geluister het. Vir 'n opsomming en notas van die episode, gaan asseblief na ons webwerf www.klipkouers.com en teken sommer in terwyl jy daar is, dan kan ons jou gereeld op hoogte hou. Baie dankie. This is CliffCentral.com.